Dis tyd vir ons laaste kombuis vir 2020 en wat 'n voorreg om dit saam met Chef Nina te kan doen. Baie baie welkom. Dankie. En baie dankie dat ons saam met jou vir oulaas kan kook vir 2020. Kyk as ek so dop en ek kyk na die klere en ek sien hier tot glitter, dan denk ik ons gaan behoorlijk groot gaan vir hierdie laaste enetjie. Yes, ons gaan een beetje kersfees, kersfees spirit wees. Ah, oh, ek hou daarvan. So wat maak ons? Okay, so ons maak een cherry Christmas log, okay. So ek het nou klaar die kersies gekook met die suiker. So dis net, dit is omtrent, jy weeg jou kersies en dan 3/4 van die gewigse suikers die in. En dan kook jy totdat hy een mooi rollende borrelkies maak. Okay, dit klink interessant. So ek wil net vir julle wys, so jy kan olyfontbitter gebruik, nê, om die pitte uit te haal en dit gaan baie vinniger as om te probeer alkeen oop te sny. So hierdie goedjies werk nog as jy olyfontbitter het. So ek het nou klaar my kersies gekook, want dit moet afkoel. Alright. So ek gaan hierdie nou by my roomkaas sit. Ek het omtrent so 600 gram roomkaas hierso. Alright. Enige roomkaas, daar is nie spesifieke voorkeure nie. Nee, wat? Kry net 'n roomkaas. Ja, kry net 'n roomkaas. Gewoonlik weet 'n bietjie vol room een is lekker. Okay, beter. Ja, vooral vir hierdie tipe van dis wat 'n mens maak, so. Ja, so ek gaan hom lekker saam meng. Die proses om dit nou basies te laat pap word het en die suiker en goeders, hoe lank is daai proses omtrent? Is dit 'n lang proses? Nee, dit is nie, is omtrent so 8 minute. Okay, so vinnig, maar hy moet afkoel, soos wat jy gehoor het, belangrik dat hy tyd het om af te koel. So ek gaan hom net mooi saam meng, het ek al daai lekker geure en wat lekker is is nou omdat jy nou 'n groot kersmaal gehad het, hy is nie so soet nie. Oké, dis lekker. So dis lekker. En enigste ding wat soet is, is eintlik so 'n omhulsel wat nou die weet die flake chocolate is. Ooh, dit raak al hoe beter, al hoe beter. Okay, so hierdie een gaan nou, ek gaan hierdie een nou rol en dan gaan ek hom in die vrieskas sit. Okay. So is amper soos 'n vrieskas kaaskoek. Ooh, dit klink lekker. Maar in die vorm van 'n rolkoek. In die vorm van 'n rolkoek, daar gaan ons. Okay. Okay. So dit is maklik. Blinkkant binne, blinkkant buite. Ek maak die saak vir hierdie nie. Maak glad die saak. Sit net die folie neer en gooi hom. Okay, dan gaan ek hom net vorm in 'n rolletjie. Alraai. En hom oprol. Okay. En daar het jy sommer jou geskenk ook vir 2020 se kersfees. Okay, so daar's my rolletjie en hy gaan nou in die vrieskas gaan. Okay. Ek het klaar een gemaak. Dankie dat jy daaraan gedink het. Vir hoe lank gaan hy in die vrieskas? Tot hy hard is. Okay. Dis so, maklik om mee te werk. Goed. En so ek het begin die omhulsel omsit. So hy moet lyk soos 'n boomstam. Dis eintlik die idee. Okay, dis waar die lagte inkom. Okay, so ek neem aan jy gaan na jou naaste supermark toe of winkel toe en jy gaan daai winkels al sy flakes koop. Ja. Sodat jy genoeg het. Dit is 'n trend reg hoor. Sodat jy seker is jy het hom. Okay, so basies is dit dan die stuk wat uitkom met die gevriesde gedeelte en dan plak jy nou maar basies die flakes. Jy plak die flakes op. Alright. So die hele ding gaan nou flakes kry en dan sal ek nou vir julle wys hoe om dit mooi te bedien. Hierdie lyk my verskriklik lekker. Jy kan ingeskakel bly want ons is nog nie klaar nie. Ons moet vir jou darm nog die finale triks wys sodat jy lyk soos 'n professionele chef. So dit lyk soos kersfees. Hoop jy is reg om iets lekker aan mekaar te slaan. As jy nie is nie, wel, dan sal ons jou reg kry saam met chef Nina. Hallo, hallo, hallo. Kan julle vir my hoor? Daar's sy. Okay, ek hoor in my oor dat ons nie noodwendig gehoor kan word, maar nou klink my ons kan maar jy hoef ookie gehoor te kan word, want jy moet net kan eet. Dis die belangrikste. chef Nina, so yes. Ons maak wat noem ons dit nou weer? Baie kreatief. Okay, so dit is 'n cherry Christmas log. So dit moet soos 'n boomstomp lyk. Lyk soos 'n boomstomp lyk. En dit lyk baie ingewikkeld, maar is eintlik baie eenvoudig. Dit is baie maklik. So dit is die cherries of die kersies wat ons nou gegaan het. Ons het dit gekook, ons het suiker bygevoeg en roomkaas. Roomkaas. Meng dit, vries dit en dan nou natuurlik die sjokolade wat jy dan nou een vir een in stukkie vir stukkie. Ja, hierdie is bietjie tyd som. Ek kan dink ja. Maar okay, so ek het so lank, ek het die hele een so ek kan hom so heel bedien en dan het ek 'n snytjie gesny as jy hom nou wil op 'n bord bedien vir porsies. As jy ja, sê porsies wil doen. Alraai. So ek het 'n bietjie room hierso. Mhm. Okay. Ek wil net vir my spatula kry. Asai. Asai. Okay, so ek gaan 'n bietjie room vat en hierdie neersit so. Ooh, lekker. Okay. Natuurlik net vir daai finale afwerking, hè. Yes. Nee? En dan hierso gaan ek 'n bietjie versuursuiker opstrooi. So Slim. Dit is nou om te lyk soos sneeu.
Oeh. Want weer sneeuw nou nie in Suid-Afrika nie. Maar ons het altijd moes maar die droom. Dit is ons droomkers. Dit is maar een beetje van een droomkers wees. Ons speel ons het sneeuw. Okay. So ek gaan nou een beetje kersies hier opzet. Je kan anabesies ook. Ek het een paar anabesies ook saamgebring. Okay. Ons kan hulle so neersit, daar so. Okay, en ek hou van die kleur. Ek weet nie, die rooi en groen en die bruin en alles, dit werk specifiek vir kersfees. Ja, yes, dit is kersfeeskleure. En ek het 'n bietjie stuitjies. Slim. Het net nog een bietjie meer. Kyk net daar. En so 'n paar kies hier neersit. Ek moet ook net waarsku, want ons gaan nou by glitter ook uitkom. Dit moet 'n eetbare glitter wees. Moet nou nie besluit jy al jou kind se kunswerk. Asseblief nie. Want oom Klaas gaan ook so eet. Nou, gaan nie werk nie, so dit moet 'n eetbare glitter wees. Ja, asseblief. En ek het nou net so pas 'n paar roosblaartjies opgestrooi, net om nog bietjie meer rooi in te bring. Eetbare roosblare, nee, ek spot. Ja, roosblare is eetbaar. Ok, nou het ek nou bietjie eetbare glitter. So ek het 'n bietjie groen. So gaan ek bietjie by my boomstomp en daar so op my bordjie. En dan laaste bietjie rooi. Ek dink vooral na 'n jaar soos die, soek 'n mens maar so bietjie die glitter. Ja, in die lewe, so bietjie sprokie, so bietjie sprankel. Asai. So ons kan maar bedien. Barkie. En dit is dit. Jy kan dit. Wat ek hou van dit, is die feit dat jy hom so kan voorsit en dan kan allemaal nou maar een stuk sny. Yes. Of jy kan reeds jou porsies voorsit. As jy nou sit met die families, ek ga glad nie uitsonderings maak nie, maar jy kry altyd die een persoon in een familie wat moes besluit, ach weet jy wat, tel my die rest, kom ek eet alles. Dan gee jy vir hom so. Yes. Jy bepaal Vooraf. Die porsie. So, ek jo, en as jy hom gesny het, ek gebruik gewoonlik 'n mesie met 'n baie skerp mesie. Okay. En sodra jy hom gesny het en hy staan vir 'n paar minute, dan ontdooi hy. So hy sal dan sagter wees. Dan kan jy hom eet. Chef Nina, dit was lekker gewees. Ek dink ons eindig op 'n hoë noot. Ek sien daarna uit om in 2021 saam met jou te kook. 'N geseënde feestyd vir jou en jou familie. Baie dankie vir julle ook. So daai het jy dit gaan probeer dit sommer dan nou. Dit is volgende week Kersfees. As jy nou nog die hele tyd gewonder het wat gaan ek maak? Ek dink nie hierdie is noodwendig tema gedrewe nie, behalwe dat dit Kersfees is. So gaan maak dit, probeer dit by die huis en dan sien ons vir jou in 2021 weer in die groot kombuis. Kom ons gaan groot.